Goeiemôre almal. Dis lekker om julle vanmôre te kan sien en jy sê die Here is lekker om met julle kan wees net. Ek net vir 'n oomblik net jou oop te maak. Amen. En net vir 'n oomblik in hierdie oggend net sê Lord, just touch me today. Doen met my Here vanmôre wat U wil. Nie soos wat ek wil nie. Nie my vooropgestelde wees nie. But Lord, whatever you want to do to me today, I will accept. Lord, I want to pray that you will pour out your anointing in this place today. That you will open the floodgates of heaven today, Lord, and just touch people in this place. Let your glory just fill this place. Lord, we can feel your presence in this place. Here in die tasbare teenwoordigheid van God, die geritsel van die kleed vanmôre en ek ben altyd wat vanmôre hier is, Here, en ek wil bid dat nie een persoon vanmôre hier sal uitstap dieselfde as wat hy hier gekom het. Dat nie een persoon wat hierdie diens kyk vanmôre, Here, ooit weer dieselfde sal wees nie. But that there will be a change, Lord, a miraculous change in the name of Jesus. So that the anointing Spirit of God will be upon their lives, flowing through them and in them, O God. We are here to worship you. We are here to give you the praise and the honor of our hearts, Lord. We just want to glorify your name today, Lord. We want to step into the Holy of Holies today, Lord, and we want to just bow down before your throne and just cry out that we love you so much. Is vanmôre die spoel waar ons lewens raai, Here. Is die alfa, die omega, die begin en die einde. Is die asem wat ons inneem vanmôre, Here. We just want to acknowledge your presence. Dankie vir die heerlikheid van die plek. Dankie vir die saal wat hier is vanmôre. Dankie vir mure wat afgebreek word. For your freedom, of your love. Maar ek die Goddelike doel in die plek vanmôre, Here. Onvoorwaardelik sit ek hierdie diens in die hande. Onvoorwaardelik sit ek myself en die musiekspan in die hande, Here. Ek vra dat U vanmôre ons sal aanraak in Jesus naam. En ons eer U daarvoor. Wat vir ons se offer aan as dit lief is. En sing vir die eerste woord. Open the eyes of my heart, open the eyes of my heart, I want to see. I want to see. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, I want to see. I want to see. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, I want to see. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, I want
There is none beside you. Righteous ruler of the earth. Nations will come and bow down. Maker of all names, I sing your praises, and all that I can say to you is I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, with my heart will follow. Holy answer, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, with my heart will follow. Holy answer, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy answer, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy answer. How you drive me thirsty, are you after you? Jesus, my joy, my reward. Your love is restoring my soul. I'm yours and you are mine. And from afar, the storm will rise. And I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy answer, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy answer, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy answer. Terwijl we die spelen beginnen in het verkondigd worden, just telling you love in your words. Maak je vanmorgen een liefdesverklaring in jouw hele woord aan God vanmorgen verkondigd. Vertel mij vanmorgen wat het je betekent en wat in jouw leven vanmorgen is. Vertel mij, ik kan niet zonder leven vanmorgen niet. Ons kan niet afslaan zonder die vanmorgen niet. Die is ons alles. En als het niet zo lief vanmorgen. Die is vanmorgen alles in ons leven. En als we dit vanmorgen in de roepen verklaren vanmorgen. Dat was je lief in. We love you more than words can express. We love you more than any mind can accept, Lord. And we just want to cry.
Lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we pray, we worship you all. You are dwelling within our praise. Here we are, lifting our hands to you. Here we are,
Dankie dat ons nou vir 'n oomblik, Here, kan kom hoor wat U vanmôre vir ons wil sê. Ek voel vanmôre, Here, so klein om hierdie woord oor te dra, maar ek weet vanmôre, Here, ek is net 'n spreekbuis in die hande, Here, en ek wil vanmôre vra dat U deur my sal spreek vanmôre op 'n bonatuurlike wyse, Here. Dat ek woorde sal spreek in die hartkamers van God uit tot diep in mense se harte, Here. Ek bid, Heilige Gees, dat U vanmôre elke oor oopmaak en elke hart so sal lê om ontvanklik te wees vir dit wat U vanmôre vir ons wil sê. Ek verklaar my totale afhanklikheid van U vanmôre, Here, en aan U kom toe die lof en die eer. Seën U woord nou, Here, in Jesus naam. Amen en amen.
so to save forever, completely, perfectly, and eternally those who come to God through Him. Since He always lives to intercede and to intervene on their behalf with God. Romeine 8 vers 34 sê, who then is left to condemn us? Certainly not God. The anointed. For He gave He gave His life for us. And ever more than that, He conquers death and now risen, exalted, and enthroned by God the Father at the right hand. So how could He possibly condemn us, since He is continuously praying for our minds? Tot sover wat Heer sy woord oor haar geveel. Allow me to emphasize on two precious passages in the Bible, saying so much more than we really as humans and human minds can expect and understand. one of the biggest promises in the Word of God is written in the 25th verse of Hebrews 7. And in Romans 8, verse 34, the deep part. A promise called right. Not only what Jesus did for us, but what He's still doing for us. Because He never gave up on us. Ek wil even vir 'n oomblik net vir jouself net besef dat Jesus Christus, alhoewel hy gesterf het aan die kruis van Golgotha, alhoewel hy sy lewe gegee het en hy gemartel was vir ons sondes, is dit nie waar dit opgehou het nie. Die feit dat Jesus opgestaan het die derde dag môre, Nie die einde. Dit was net begin. vers 25, die seëgedeelte wil ek graag vir u bring. En daaruit wil die vraag vanmôre. Hy sê, since He always lives to And to intervene on our behalf. Besef jy vanmôre, kind van die Here, dat die Here Jesus sit aan die regterhand van die Vader, en dan wil dit baie keer hierdie prentjie dat hy aan die regterhand van die Vader sit en maar net regeer as koning van die konings. Ja, hy is die koning van die konings en hy regeer dit so. Maar dit wat hy nou doen, terwyl hy aan die regterhand van die Vader sit, hy intercede vir my en vir jou elke dag en elke minuut. die tegedeelte van Romeine 8 vers 34 sê. Hy sê, so how can he possibly condemn us? Luister wat sê. Since he is continuously praying for our client. What an amazing scripture. Maar ons terugkyk op die jaar wat basis verby is. Dink ek dat baie van ons wat vanmôre hier is en dalk mense wat vanmôre op Facebook kyk, wat wonder hoe het ek dit gemaak? Is daar iemand wat weet waarvan ek praat? Amen. Hoe het ek staande gebly? Die struggles van die lewe
Hoe het ek staande gebly? Nie net struggles, dalk materieel, finansieel of liggaamlik nie, maar dalk het dit ook gegaan baie keer oor, dalk het ons gefaal langs die pad. Dalk het my geloof, in jou geloof, iewerster in hierdie jaar so bietjie skipbreek gelei, wanneer dinge vir te veel geraak het. Dalk wanneer my geloof so bietjie gekantel het. En as ek terugkyk vanmôre, dan dink ek aan tye wat ek self maar op my knieë geval het net. Sometimes a little bit more, maybe you fell right on your face in this year course. You can testify to this morning how your eyes burned of the tears that you cried this year. Dan weet jy vanmôre, kerk, hoe dit voel om deur mense geteleurgestel te word. Weet jy vanmôre presies hoe dit voel wanneer iemand hulle rug op jou draai? Of dalk kan ek dit vanmôre 'n bietjie verder vat, dalk wanneer iemand selfs moed opgegee het op jou. Dalk het jy soveel kere gefaal in hierdie jaar. Dalk het jy sulke goeie nuwejaarsvoornemens gehad aan die begin van 2025. Dit moet 'n ding wat ons almal doen. Nuwejaarsvoornemens. Maar hiernaas het dit dalk vir 'n maand, dalk 2, dalk 6 maande gaan. Dan sit jy vanmôre in hierdie plek en jy voel eerlik is so moeg om te probeer. Ons as kinders van die Here raak baie keer so moeg om regtig so hard te probeer om die heiligmaking na te streef en die pad reguit te loop. En dan dalk iewerster as hy taksies voor jou inry, dan verloor jy dit totaal en al. En as dit klaar is, dan dink jy by jouself, wat het ek nou gemaak? Eerlik het alweer nie geval. Dalk wanneer mense jou te nagekom het en God vir jou dalk gesê, wees net rustig, wees kalm, vat dit in gebed, ons geveg is in gebed, en dalk het jy opgestaan en dit in die mensdom en in die menslike hoedanigheid geveg, en as jy klaar is, en dis erger as wat het was, dan dink jy, ag Here, as ek net my mond hou, ag kan maar nie weet wat ek praat nie. Dalk as ons vanmôre die bordjies so 'n bietjie verhang, en ek praat met die vanmôre, he has not given up on you. Dalk as ons vanmôre die bordjies so 'n bietjie verhang, dalk het jy moed opgegee op iemand anders. Dalk iemand wat jy jare voor bid, 'n kind, 'n man, 'n vrou, 'n niggie, 'n neefie, 'n vriend, wat jy dalk jare voor bid, het jy dalk in hierdie jaar gesê, ag hulle wil maar net nie luister nie. Dalk het jy gevoel, ag, miskien moet ek maar moet opgee. Maybe I might just give up on it. Jouself in die dag gedink, soebat, smeek en mooi praat, werk nou nie meer. Jy moet nou maar jou pootjie krap. Die mense wat hier nog met praat.
Today, I have a message for you out of the heart of God. While I was sitting in my study this week, crying out to God, praying, I just heard in my spirit that God said, I will never give up on you. And I will never give up on human race. Ag dalk ek jou gevoel, weet jy wat? Ons land is in 'n toestand, ek gee nou moed op met hierdie konvensie. Dalk is daar mense vir wie jy so lief is, maar jy dink vir jouself, weet jy wat? Miskien moet jy by jou kop staan. Dalk vir jouself. Ek het vanmôre gevoel, Here, ek het U so teleurgestel hierdie jaar. Ek weet nie of dit moeite werd is om aan te hou probeer. But we serve a God who will never give up on you. You see, when you fall down, He's there to pick you up. No matter what. No questions asked. He will just pick you up. As Scripture describes this in verse 25, the first paragraph, he said, therefore He is able also to save forever, completely, perfectly, for eternity. He is able. Ek wil net vanmôre weet, kerk van die Here, God is 'n God wat jou optel wanneer jy val. Hy is nie 'n God wat jou verder in die tronk dra. Ons dien vanmôre 'n God wat sout in die wonde insmeer nie. Ons dien 'n God vanmôre wat langs jou kan kniel en jou kan vat en jou gesig kan afvee, jou kan optel en jou kan dra. Because He will never give up on you. Even when there's days that you feel, Lord, I don't know how I'm going to make it. Dalk is daar van julle wat vanmôre sit en sê, ja, ek weet nie hoe gaan ek Desember maand maak nie. But you know what? We serve a God who will carry you when you are tired. Because He will never give up on you. When we see He's able, it doesn't mean that we are perfect in an instant. It doesn't mean that we're not going to fail anymore. Doesn't mean that we must stop trying. Because we know He ain't going to give up on you. Luister wat sê die skrif so mooi. Hy sê, since He always lives, hy leef vir ewig. Waarvoor leef hy? Hoekom leef hy? Luister, to intercede and to intervene for you, Father God. Ek onthou toe my kinders in kleiner was, as hulle stout was dan, ek hulle maar 'n bietjie gelooi op ons kon 'n bietjie pak gee uit. Nog 'n glo 'n pak gee. Maar as die tweede hou so val, dan kom ma in gestap. Dan kom intervene sy. Ag, dis nog genoeg. Nie so hard nie. Jy sien net so, as ek en jy vanmôre val, wanneer ons iemand teleurstel, wanneer ons onsself teleurstel, wanneer ons God teleurstel, wanneer ons op moedverlose vlakte is,
Dan kom Jesus na die Vader toe en hy sê, Vader, dit is tyd dat jy vanmôre net so bietjie deur my bloed na hierdie kind sal kyk en sien wat hy nodig het, sien wat sy behoefte vanmôre is. Vader, sien vanmôre en gee na die rykdomme van jou eerlikheid wat hulle nodig het. Why? He's my intercessor, but he also intervened for me. So many people can condemn us when we do things wrong. Ag, dit is baie keer vir my vreeslik as kinders van die Here mekaar so uithaal. Mekaar so oordeel. Heeltyd op mekaar se foute probeer wys. Maar dit gebeur mos dan nie. Jy sien, wanneer ons baie keer foute maak, dan gebruik die vyand van hulle wat die naaste aan ons is, om ons nog slegter te laat voel. Oor wat ons gedoen het. En dan is daar 'n woordjie wat ons so baie ken, daai ou woordjie maar. Ek vergewe jou, maar. Jy sien, by God is daar nie 'n maar nie. By Jesus is daar nie vanmôre 'n maar nie. Wanneer hy vanmôre vir jou sê, I have now not given up on you, dan sê hy nie vanmôre, but. Jy moet nou regkom nie. But, don't just do it again. Ag, jy weet waarvan ek praat. Want jy sien, ek en jy as kinders van die Here, al streef ons na heiligmaking, gaan ons faal elke dag van ons lewe. Amen. Veral in jou wêreld wat ons leef. Ek dink ons manne veral wanneer ons bietjie by die meer kom. Dan kan ons dalk val. Maar jy sien wat God dan kom nie, dan sê hy nie, but I've rescued you so many times now. Die skrif sê so mooi oor my, hy sê, so how could he possibly condemn me? Since he continuously and constantly prayed for my triumph. Jy sien, hy bid nie net vir my dat ek dit moet maak nie. Jesus doesn't just pray for me just to live a life, just to make it. He wants us to triumph. He wants us to be more than conquerors through Christ who strengthens us. Jy sien, op die oomblik, terwyl ons in die kerk sit vanmôre selfs, dalk jou gedagtes 'n bietjie dwaal weg hierdie kant of daai kant toe. Is jou saligmaker Jesus Christus, jou enigste opregte vriend, die koning van die koning, besig om vir jou te bid by die Vader. Want hy gee nooit op jou. Hy bid vanmôre dat jy sal triomfeer, nie net oor jou foute en wanneer jy val nie. Hy bid vanmôre, sê hy, jy sal triomfeer oor die krankheid in jou liggame. Hy bid vanmôre, tree by die Vader in, dat dit jou finansiëel goed sal gaan, materieel goed sal gaan, emosioneel goed sal gaan. Hy bid vanmôre vir jou om 'n oorwinnaar te wees. Die Bybel leer vanmôre vir my, hy sê since he's continuously and constantly praying for you. Jou naam is vanmôre op die lippe van die seun van God op hierdie oomblik. Ek wil net vanmôre by jou insim kerk van die Here, dat jy kan weet in hierdie oomblik, in jou swakste tye, in jou moedverloorse vlakte tye, in jou depressie tye,
is jou naam op die koning van die konings se lippe besig om vir jou te bid. Besig om vir jou in te tree. Hy noem jou naam aanhoudend en konstant elke oomblik van die dag voor die Vader. Dis wat die skrif vanmôre vir my beteken. Ons het vanmôre iemand wat nooit op ons opgee nie. Sê net vir iemand naby jou, you will never give up on you. Hoe kan hy dan wees vanmôre, kan jy dan vra, dat hy nie moet opgee op ons nie? Hoe is dit moontlik, dat die Seun van God, die God van die hemel, nie op my moet opgee nie? Dat hy nie besluit genoeg is genoeg nie. Maar jy sien kerk van die Here, die Bybel leer vanmôre vir my hoekom in Hebreërs 4 vers 14. I see, inasmuch then as we as believers have a great high priest who all has already ascended and passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast to the confession of faith and cling to the absolute trust in Him. En dan op vers 15 dan sê hy, for we do not have a high priest who is unable to sympathize with us. And understand our weaknesses and our temptations, but one who's been tempted, one who knows exactly how it feels to be human, says God. In every respect, as we are, yet without committing sin. Ek wil ook vanmôre weet, die rede hoekom Jesus vanmôre vir jou kan intree by die Vader. Die rede hoekom hy vanmôre sê, ek sal nooit opgee op jou nie. Ek wil vanmôre sê die grootste sondaar vanmôre. Dalk is daar mense wat vanmôre op die ashoop van hierdie lewe sit. Drankverslaafdes, drankies, hoereerders, moordenaars, rapists. He doesn't give up on them. Because he knows exactly how it feels to be a human. He can sympathize with you today. Because he knows exactly what you are going through. Hy weet wat het is om alleen te wees. Hy weet wat het is om deur mense eenkant toe gegooi te word. Hy weet wat het is om deur mense misbruik te word. Hy weet wat het is om deur broers in die rug gesteek te word. Although he never sinned, he knew exactly how it felt to be human. He sympathized with the pain in my body. Because while he was on the cross, he took every disease upon him. He knows how it feels to have pain in your body. He knows how it feels when the organs in your body doesn't want to work anymore. Hy weet hoe dit voel wanneer jou longe nie asem wil intrek nie, of jou niere seer raak, of jou bene nie meer wil saamwerk nie. Want elke krankheid wat daar ooit genoem was, sê die Bybel, was op hom toe aan die kruis van Golgotha hang. So wanneer ek 'n pyn het in my liggaam, weet hy hoe ek voel wanneer hy self pyn gehad. Ag, kom maar, daar iemand wat hoor wat dit is. Amen. Selfs 'n hoofpyn, wanneer ek 'n hoofpyn
krankheid gehad, ek het presies geweet vanmôre hoe dit voel en ek kan vanmôre met jou simpatiseer. Hy kan die Vader intree vir genesing deur sy bloed vir jou, want hy weet hoe dit voel. Omdat daar die elke krankheid in hom ingebore was terwyl hy aan die kruis van Golgotha. Ek en jy het vanmôre dalk een pynkie hier of 'n pynkie hier, of iets hier wat nie werk, of iets daar wat nie werk nie. Besef jy vanmôre terwyl Jesus aan die kruis hang, het hy in een oomblik al die krankhede op hom gehad. In een oomblik. Elke krankheid wat jy nog aan kan dink en wat nog nie uitgevind is nie, was op hom in 'n oomblik aan die kruis van Golgotha, en hy het alles op dieselfde tyd ervaar. Daarom kan hy vanmôre sê, I won't give up on your sickness, want deur my wonde het daar vir jou genesing gekom. Jy sien wanneer ek vanmôre praat, he won't give up on you, he has not given up on you. Wil ek vanmôre sê, praat nie net vanmôre oor hulle wat val, oor sonde, oor ongeregtigheid nie. Dit praat vanmôre self van die siekte en die krankheid wat ek in my liggaam het. Sê hy vanmôre, I have not given up on you. Is daar iemand wat vanmôre in die plek in sy hand gaan opsteek en sê, dankie Here, dat jy weet hoe ek voel vanmôre. You know exactly how I feel. That's why you can cry with me, Lord. That's why when you intercede at the Father, you can cry on my behalf. Because you know exactly how it feels, Lord. You know exactly how my financial crisis feels. Want jy eers 'n klip gehad waarop jy kop kon wees. Hy weet presies wanneer jy in jou finansiële krisis is, weet hy presies hoe dit voel, want hy het niks gehad nie. Hy het arm geword, sodat ons ryk kan word. Hy het geweet hoe dit voel om honger te ly. Hy het geweet hoe dit voel om in geloof die Vader te bid, om brode te vermeerder, om hulle wat honger en kos te gee. Jy sien, hy weet hoe jy voel vanmôre. Maak nie saak watter gevoel jy het nie. Maak nie saak waartoe jy gaan nie. Hy weet vanmôre presies. That's why I say, I won't give up on you. I won't give up on your circumstances. Because I know exactly what you're going through. Dalk sit jy vanmôre in die plek, of dalk is hy iemand wat kyk vanmôre, want iewers in die jaar en het jy so in 'n toestand verval, dalk was jy so in 'n depressie, waar jy gevoel het, Here, ek wil my eie lewe neem. Dan was dit hy gewees wat by jou verbygekom het, jou opgetel het, terwyl jy gespook het, en gespartel het in jou bloed, sê die Bybel, het jy verbygekom en jou opgetel. Because I know exactly how you feel. Ek weet hoe dit voel om deur die vyand aangekla te word. Want hy was aangekla deur die vyand. Hy weet presies hoe dit voel om deur die vyand versoek te word. Want hy was deur die vyand versoek. Jy sien selfs van sy verlede, wat hy eintlik maar net 'n mens was so verkeerd op hom gegooi. As jy dan die God is, haal jouself van die kruis. As jy dan dit is, wat jy gesê het, come on, ek wil vanmôre vir jou sê, kerk van die Here, dan kom die vyand vanmôre, en hy wil jou verlede vir jou kom opgooi, en jy moet jou verlede kom lees, dan kom God vanmôre en sê, it's been washed away by the blood of the Lamb.
Ek het jou sonde gevat en in die diepste van die see gegooi en ek dink nooit weer daaraan nie. Hy weet presies vanmôre hoe jy voel. Vir die persoon wat dalk op drome iewerster begrawe het. He's a God that can resurrect your dreams. Maybe there's people who lost their way, their faith. He knows how to touch you. Dalk het jou ambisie verloor langs die pad, jou lus om te lewe. Hy wil vanmôre weer lewe in jou ambisie inblaas. Ek wil vir ons ouer mense vanmôre sê, ek kry my gees vanmôre, want jy jou vrou het soveel drome gehad. Wat jy maar een kant geskuif het en gesê, ag, dit was maar net drome. Maar God sê vanmôre, hy kan vanmôre elke droom kan hy waarmaak. Want hy tree vanmôre vir jou. You will never give up on your dream. How do you give up on your dream? He did not give up on the blind man who cried out, Lord, I want to see you. He never gave up on the woman who committed adultery. He never said that they must stone her dead. He said, I forgive you. Hy skelm lief, Saggeus, in die boom gesien sit, maar hy het nie opgegee op hom nie. Hy het by hom aan tafel gegaan. Mense wat met hom niks te doen gehad het nie, maar Jesus het gesê, vandag sal ek saam met jou wees. Hoekom? Omdat hy nooit opgegee op mense. Jy sien, hy kon hom geïgnoreer het, toe hy verby die boom stap, kon hy Saggeus geïgnoreer het, gemaak het vir hom bestaan. Maar omdat hy nie opgegee op mense nie, het hy gestop en gesê, Saggeus, vandag sal ek saam met jou. Jy sê, jy sien dit vanmôre dalk iewers een of ander tipe van boom, soos Saggeus. Net om te kan sien wat God kan doen. Jy sien Saggeus het in die boom geklim om te kan sien hoe Jesus wonderwerke doen. Dalk sê jy maar bereid om net terug te staan en dan net te sien en te kyk hoe God operate met ander mense. Maar God sê vanmôre, omdat ek nie opgee op jou nie, because I have not given up on you, I will stand still at this tree, I will look up and I will call you by your name. Because today is your day. Hy sit saam met sy disippels aan die tafel. Besig om die laaste nagmaal te gebruik. Hy is besig om hulle voete te was. Terwyl die trane oor sy wange loop wanneer hy Petrus se voete was en hy besef, Petrus, jy gaan my verloor. Hy was Judas se voete en die trane loop oor sy wange want hy weet, Judas, jy gaan my verraai.
Hy was die voete van die res van die disippels met die wete in sy hart dat nie een van hulle by hom gaan staan nie. Hulle gaan almal weggaan. Maar hy sê vir Petrus, sê hy, Petrus, I won't give up on you, because when you are standing in your little boat on the seaside, I will come and fetch you again, because I don't give up on you. Petrus, as jy dink, jy kan vir jouself weghardloop, moenie worry nie, jy kan nie vir my weghardloop nie. Ek sal jou weer gaan haal waar ek jou voorheen gaan haal het. Want ek gee nie op jou moed op nie. Interessant, Judas sterf, 'n verraaier. Maar wie was my so kosbaar? Is dat die Bybel sê Jesus het vir die gevangenes in die hel gaan preek en vir hulle genade gaan bedien. So weet jy wat sê dit vir my? Toe Petrus hom verraai, toe sê Judas hom verraai, toe sê Judas, moenie worry nie. Môre kom ek vir jou preek en ek kom vir jou genade gee, because I don't give up on you. Kom on, sê iemand wat oor dit is. Ons almal condemn hom. Hy Jesus verraai. Maar ek dink terwyl Jesus in die gange van die ewigheid afstap met die sleutels van die dood en die doderyk en hy die vyand oorwin en hy begin preek vir hierdie gevangenes wat in die doderyk sit. Dink ek was Judas die eerste een wat gesê het, yes, I give my life to Jesus. Die Bybel sê nie so nie. Ek sien dit so, dis ook die Bybel lees geword. Because he never gave up on anybody. And he will never give up on any of you. Dalk voel dit vir jou vanmôre. Jy dalk het jou my opgegee. Dalk wanneer dit sleg gaan met jou, moet jy dalk uitgeroep, Here, dalk het jy rug op my gedraai. Maar hy sê, hy is not given up on you. Maybe this year was a season you would rather forget. Maybe a gravel road that you had traveled. Maybe you were lost in the desert. Maybe addiction might always kill you. Depression almost destroyed you. Financial crisis almost killed you. But he still say, I can't leave you. Wanneer ons terugkyk op die jaar van môre, kan ons sê, Here, you never gave up on me. You know what? The grace of God has no expiring date. Ek sê dit of iemand naby jou, die genade het nie, wat is expiring date? Vervaldatum. Is dit nie groot? There is no expiring date. His grace is still fresh. In this morning, as fresh as it was, the day on the cross. Ek sluit. Miskien omdat hy vanmôre vir jou vir my kan sê, I have not given up on you. I have not given up on your dreams, on your future, on what you are desiring. I'm still there, keeping it alive. Dan sê die Bybel so mooi in vers 16 van Hebreërs 4. Hy sê, therefore, let us with privilege approach the throne of grace,
That is the throne of God's gracious favor, sê die Bybel. With confidence and without fear, so that we may receive mercy for our failures and find His amazing grace to help us in time of need. Blessings that's coming our way. Jy sien, hy sê vanmôre, kerk, maak nie saak hoe jy vanmôre voel nie. Maak nie saak hoe jou jaar was nie. Maak nie saak hoe 2025 jou behandel het nie. Vanmôre roep my en hy sê kom stap in tot in die troonkamer van God deur die bloed van Jesus Christus, because He's crying out for you. He's interceding for you. He intervenes for you. En omdat hy vanmôre vir jou heeltyd bid, omdat hy heeltyd vir jou interses vanmôre kerk, het ek die vrymoedigheid om in te stap tot voor die troon van God, tot voor die troon van die Vader. En dan sê die Afrikaanse Bybel, sodat jy genade kan vind om weer regte tyd geld te word. Wie sal wat vanmôre kan sê, Here, I almost failed. I almost didn't make it. Maybe I gave up on myself. Maybe I gave up on my circumstances, on my sickness. But Lord, you never gave up on me. Dalk sê jy vanmôre, Here, ek moes dalk dood gewees het nou in hierdie tyd. Ek moes dalk op die ashoop van hierdie lewe gelê het in hierdie tyd van die jaar. Na die jaar wat ek gehad het, Here, moes ek dalk vanmôre 'n wrak gewees het langs die pad iewers terug. Maar Here, wat jy nie opgegee het op my nie. Just because you didn't give up on me, Lord, I made it. And because, Lord, you won't give up on me, I will still make it next year, and the year after, and whenever the time is right. Miskien het jy op iemand anders opgegee. Dalk 'n kind wat God nie wil doen. Dalk 'n arrogante vriend of vriendin. Dalk 'n familielid wat jy soveel jare voortbring. Hulle wat jou sleg behandel. Familie wat hulle rug op jou draai. En vir jou sê jy's niks werd. You can't give up on them. Because Jesus never gave up on them. You can't give up on them. Because He never gave up on you. Vanmôre kerk van die Here. Al wat ek weet, ek het 'n intercessor wat vanmôre vir my sê, I will never stop praying. I will never stop interceding for you. I will never stop intervening for you. Sê dit vir iemand na by jou. He has not given up on you. Kom ons sluit ons oë asseblief. Elke oog gesluit, elke oog op my. Ek vra dat niemand ontdek nou weer asseblief. Niemand loop rond nie. Destruction destroys the anointing. Our respectful is the anointing Spirit of God. Let's just close our eyes for a moment. Hold on, hey. See that comes more. Away my feet, omdat hij viel, ja ik viel de toekomst.
diep in 'n gat gewees dat alles wat God vir jou gegee het, jy in sy gesig teruggegooi. Dalk het jy hom skuld gegee vir alles wat gebeur in jou lewe. Alles wat verkeerd loop. Dalk het jy hom blameer vir sekere goed. But still, he didn't give up on you. Even though we fail him, he will never fail us. Ek gaan nie vanmôre jou hier na vore toe roep nie, maar as jy vanmôre wil sê, Here, thank you for not giving up on me. Steek staan vir oomblik op jou voete. Steek in jou hande so op na die hemel en sê net vir oomblik, thank you Lord for not giving up on me. Thank you Lord for not giving up on my dreams. Thank you Lord for not giving up on my heart's desires. Dankie dat jy my die honde van die hand gehou het vir jaar, Here. Ek het nie opgegee op my nie. Ek het nie rug op my gedraai nie. Al ek die volste reg gehad om te doen, Here, het jy nog steeds my nie teleurgestel. Vader, ek wil die eerste plek bid vir elkeen wat vanmôre staan, wat net sê, dankie Here, dat jy ons opgegee het. Dankie dat jy vanmôre nog steeds die
Want dis wat dit vanmôre van praat, is van sy genade, wat nie is verval daartoe met nie. Om vanmôre net sy genade, wat ons vashou. Dis net sy genade wat ons deurdra. genade